Vandag se inspirasie, Romeine 16 vers 17, baie baie belangrike deel. Hy sê: "En ek vermaan julle, broeders, hou hulle in die oog wat tweedrag saai en aanstoot veroorsaak teen die leer wat julle geleer is, en vermy hulle." As iemand tweedrag maak, daai skinderbekke, vermy hulle. Iemand wat tweedrag maak en mense teen mekaar opstoot, veral in die kerk. Paulus is so ernstig daaroor, as jy van sy skrifte gaan ontleed wat hy gesê het, dan sê hy stuur hulle hel toe. Dit is so belangrik, vermy so iemand. As daar een ding is, daar in die ou dae het hulle gesê, eendrag maak mag, tweedrag breek krag. En ek wil vandag vir jou sê, iemand wat tweedrag maak, breek krag, dit breek eenheid, dit verniel en verwoes families, dit verwoes verhoudings. Moet dit nie toelaat nie. As jy agterkom iemand is iemand wat heeltyd besig is om tweedrag te maak, vermaan hulle mooi. Sê nie luister nie, bly weg. Bly weg. Jy gaan meer score, jy gaan meer baat daarby om hulle uit jou lewe te hê as wat jy met hulle in jou lewe sit. Die Here seën u. Amen.